Môre môre. Dis Maandag 16 Junie en ek wil gou met jou hart praat. Vanoggend lê die mis weer dig om ons. Dis die West Coast aircon, soos die locals dit hier noem. Wanneer ons weer die lug koel af en stil oor alles kom lê. En toe dink ek, dalk voel jou hart ook so. Dis nie chaos nie, maar is ook nie vrede nie. Dis stil, maar is swaar. En toe kom hierdie vers by my op. Laat staan en weet dat ek God is. Dit is geskrywe in Psalm 46 vers 11. Nou, daardie woord "laat staan" in Hebreëus is rafa. Dit beteken laat gaan. Hou op baklei. Sak jou hande af. Nie passiwiteit nie, maar geloof. Nie moed opgee nie, maar oorgawe. Dan is daar nog 'n woord met dieselfde uitspraak, rafa. Dit beteken God genees. Hoor mooi. Rafa is wat jy doen. Jy laat los. Rafa is wat hy doen. Hy genees en herstel. Jy kan nie die genesing ervaar as jy nie eers die stryd laat staan nie. Kom ons bid saam. Here God, ek het lank probeer vashou aan mense, planne, verantwoordelikhede. Maar my arms is moeg. Ek hoor U sê laat staan. En ek kies vandag om te rafa. Ek sak my hande. Ek erken U is God. Ek gee my laste oor vir U. Ek gee my tyd, my bekommernisse, my beheer oor aan U en ek rus nou in U. Jesus, U is my vrede. Heilige Gees, leer my die klank van stilte. Laat my U weer ken, nie net oor U lees nie. En vir elke persoon wat vandag luister, laat hulle opstaan, nie in hulle eie krag nie, maar in stil oorgawe, in rus, in vertroue in Christus alleen. Ons vra al hierdie dinge in Jesus naam. Amen. En onthou, jy moet laat los en weet dat hy God is en kies rus bo beheer. Want jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Nie omdat jy perfek is nie, maar dat hy wie jy dien perfek is. Ek hoop jy het 'n geseënde Maandag.